Ek is Mia Swart en ek is onder 16 'n hokkiekaptein. Sê vir my, hoe is die gees in julle span op die oomblik? Ek dink regtig is dit 'n goeie gees in ons span en ons elke oefening en alles is regtig opwindend. En ja, ek dink daar's regtig leiding wat ek geneem word as vir die gees aanbetref. So ja. En waarna sien julle die meeste uit vir interskole? Ek dink ons sien die meeste uit net om teen Gim ook te speel en net om dit te gaan geniet en uit te gaan, nie noodwendig net vir 'n wen nie, maar ja, net om dit te gaan geniet en die gees en alles wat interskole betref, ja. Sê vir my, het jy enige boodskap vir jou span of van die ander spanne? Ja, ek wil net ook vir my span sê, baie sterkte en ons hoop regtig dat ons gaan goed doen en net om alles te geniet en alle eer aan die Here te gee en dan ja, net vir die alle spanne wat deelneem, dat hulle ook net alles sal geniet en ja, net soos go for it, ja. Awesome, baie baie sterkte. Baie dankie.